Die fees het geweldig gegroei in terme na binne toe. Jy weet, vir ons gaan dit nie oor bywoning nie. Vir ons gaan dit oor die mense wat hiernatoe moet kom en verryk moet word deur die fees. En ek dink wat ons reg gekry het oor die 5 jaar is dat ons reeds produkte uit die fees uitsien in die bedryf toetree, groot projekte kry, nog films kry en nog, jy weet, projekte kry om by betrokke te raak. Ek het die heel eerste rolprentfees bygewoon, so ek is reg van die begin af as ek al deel daarvan, maar dit was in Prins Albert gewees. En ek het na die klein fees gekyk, dit was die launch ook van daardie fliek, die televisiereeks. Ek het daarna gekyk en gedink, goeie inisiatief, maar soos al die ander goed gaan dit maar net weer doodloop. En toe met die tweede fees het daar al reeds begin om dinge te gebeur wat ek glad nie verwag het nie. En wat fantasties is, is daar 'n sin van goeie kompetisie nou met die 5de filmfees. Met ander woorde, jong filmmakers en ook ouer filmmakers kompeteer stewiger teen mekaar, maar op 'n goeie manier. Wat ek hoor gedurig waar ek loop, hoe praat mense oor mekaar se films, maar hoe praat hulle eerlik? Dit is asof mense 'n geleentheid kry om hand op te steek en te sê, hey, ek is hier, jy weet, moet my nie miskyk nie. En dan hierdie platform gee vir mense absoluut daai geleentheid om raak gesien te word. Dis my derde jaar by die Silverskerm en dit is regtig vir my, ek wil sê, 'n onmisbare geleentheid vir enige iemand in hierdie industrie, want dis 'n absolute netwerk heaven. Jy moet hier wees. Dis vir my heerlik en inspiring om te sien hoe al die filmmakers en uit verskillende dissiplines bymekaar kom. Hier is DOP's, directors, producers, akteurs, almal wat hier bymekaar kom en ons deel 'n liefde vir wat ons doen. Ons inspireer mekaar, ons kritiseer mekaar, ons leer by mekaar en daai networking melting pot van wat die Silverskerm vir ons bied en daai geleentheid wat hulle, of die platform wat hulle hier skep vir dit om te gebeur is, dis vir my wonderlik. Jy weet, dit gaan nie vir die mense net oor werk, dit gaan oor netwerk. Ag nee, dit gaan oor netwerk. So hier gebeur, jy weet, hier het verlede jaar het ons deals gemaak wat, okay, ons sien nog nie die film hierdie jaar nie. Maar ons gaan dit definitief volgende jaar sien. En ek dink as ek 'n vinnige opsomming moet maak van waarmee ons besig is op die oomblik, ek dink ons werk op 50, 60 films op die oomblik. Ja, maklik. In terme van draaiboekontwikkeling, in terme Verskillende van fases. verskillende fases daarvan. En ek dink ek het gister vinnig net genoem, ek dink die hoeveelheid inhoud wat ons sien hierdie week het 'n impak van 'n 100 miljoen plus rand op die bedryf wat gespandeer is op die produk wat ons hierso sien. Elke jaar verbeter die rolprente net meer en meer. My persoonlike gunstelinge was vir hierdie jaar se kortfilms. 2014 was vir my uitsonderlike goeie films. Hierdie jaar is dit net so goed. Maar daar het vir my hierdie keer 'n meer van 'n afgerondheid gekom. I think the part that has really stood out for me is just the short films. I have been absolutely blown away by the risks that some of these filmmakers are taking, because obviously they don't have to think about making a return to investors. There's a lot less, I guess, riding on that for them. So they really can just take incredible risks narratively and stylistically. Selfs die paneellede wat kom om die voting te doen, hulle sit hier so en dink, wow, jy weet, dit is ongelooflik om te sien hierdie films en sien, dit is eintlik nou 'n debat. Wie is die wenners? Jy weet, wie gaan dit watter film is die beste? Want ons het nou 'n klomp films wat amper op dieselfde vlak is. Dit is lekker om 'n eksperiment te doen en 'n eksperiment werk. So wat dit basically vir my beteken is die eksperiment, dis lekker om te weet dat wat jy doen werk of die stories wat jy vertel beteken iets vir iemand. En dis ek dink ek kan net vertroue daaruit vat om nog stories te vertel. Dit beteken ek het 'n geleentheid om dankie te sê vir die mense wat my support en die mense vir wie ek kan werk, soos Koos en Chris en AJ en Beer, en dit is alles. I think it kind of means everything at the moment. It kind of came at a time, I think, when you're like, oh, swimming and like, what am I doing? I should give up my day job. So to get acknowledged and for people to, I don't know, recognize what you do is like, phew. It's so rare that a woman director wins the award of Best Director. So I'm completely honored and humbled. And I dedicate the award to the entire team who gave so much of themselves to make such an extraordinary film.